Hartlike goeie dag. Ek begin vandag met 'n nuwe reeks oor die verhaal van Jesus daar in die sinagoge by Kapernaum waarvan ons lees in Lukas 4 vanaf vers 31 af. En ek wil die tema vanmôre maak wanneer Jesus opdaag. Nou daar in vers 31 staan hierdie woorde: Daarna het hy, dus Jesus, na Kapernaum toe gegaan, 'n dorp in Galilea, en die mense gereeld op die Sabbatdag geleer. Hulle was verbaas oor sy leer, want hy het met gesag gepraat. In die sinagoge was daar 'n man wat in die mag was van 'n bose, onrein gees. Nou ja, dit was vroeg in sy bediening, toe Jesus een Sabbatdag by die sinagoge in Kapernaum instap. Ongewone dinge wat nog nooit van tevore gebeur het nie, sou daardie dag in die sinagoge gebeur. Die rede is ooglopend. Die sinagoge het op daardie dag kerk geword, want Jesus het opgedaag. Hy was daar. Dit is die teenwoordigheid van Christus wat enige byeenkoms kerk maak. Niks anders maak 'n kerk nie. Nie 'n preekstoel, 'n kerktoring, die sing van mooi liedere, 'n Bybel op die kansel of selfs 'n preek nie. Wanneer Jesus nie deur sy gees daar is nie, is dit bloot 'n stigtelike godsdienstige byeenkoms, 'n godsdienstige klub, maar nie waarlik kerk nie. So was dit in die gemeente van Laodicea, daar in Openbaring 3 vers 20. Hierdie gemeente was besig met hulle gereelde liturgie, terwyl die een oor wie dit veronderstel was om te gaan, buite aan die deur gestaan en klop het om toegang te kry. Vir die vroom en regverdige Simeon, daar in Lukas 2 vers 27, wat jare lank in die tempel gebid het die tempel kerk geword die dag toe Josef en Maria met Jesus in haar arms by die tempel opgedaag het. Geen wonder Simeon het daardie dag, soos die Bybel gesê het, gelei deur die Gees na die tempel gegaan nie. Die hoogtepunt van enige erediens is nie noodwendig wanneer daar gepreek word of wanneer die sakramente bedien word nie. Die hoogtepunt is wanneer Jesus homself deur sy Gees openbaar. Wanneer mense hom ervaar en sy teenwoordigheid beleef. Selfs die bad van Bethesda het huis van God geword toe Jesus daar opgedaag het. Dit sal 'n groot verskil maak as leraar en lidmaat, soos Simeon, deur die Gees gelei na die erediens kan gaan. Nou, die fondasie van die sinagoge waarvan die Bybel hier praat, is steeds tussen die ruïnes van ou Kapernaum te sien. Dit is die sinagoge wat deur die Romeinse offisier, die hoofman oor 100, gebou is, waarvan die Bybel ons vertel. Na 'n aardbewing is daar ongeveer 3 eeue later 'n ander sinagoge op presies dieselfde fondasie gebou. Die mure daarvan staan vandag nog. In die gemeenskap van Kapernaum was daar egter 'n man wat in die mag van 'n bose, onreine gees was. Dalk was hy 'n lidmaat van die plaaslike gemeente. Dit was blykbaar nie so 'n erge geval soos die besetene van Gadara nie. Nou hoe lank hierdie man na die sinagoge, oftewel die kerk toe gekom het, weet ek nie. Dalk het niemand eers geweet dat daar 'n bose gees in hom was nie. Daardie dag sou egter 'n slegte tyd vir die duiwel wees. Sy tydsberekening het hom in die steek gelaat. Vir 'n bose gees om op dieselfde tyd as Jesus in 'n erediens te wees, is 'n strategiese fout. Daar kan net een verloorder wees. Toe Jesus die sinagoge binnekom, het die man in die mag van die bose, onreine gees begin skreeu. Die bose gees het homself openbaar. Nou moet jy weet, rituele, beswerings, akademiese bespiegelings of teologie maak duiwels nie bang nie. Al wat hulle kan ontmasker en hulle vas kan verbreek, is die teenwoordigheid van die krag van Jesus Christus. Ek wonder wat 'n verskil dit sou maak as daar meer van Jesus in meer van ons eredienste en in ons lewe kon wees. Dis die soort bediening waarvan Paulus praat in 1 Korintiërs 2 vers 4. Nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Heilige Gees, het hy gesê. Kom ons vra die Here om ons hierin genade te betoon. Here, dankie dat enige plek kerk kan word wanneer U daar teenwoordig is. Ek begeer dat daar meer van Jesus in my lewe sal wees. Dan is ek meer as oorwinnaar oor die mag van die duiwel.
Amen. Seënwense vir jou tot volgende keer.